Nou hier by Ontbytsake assosieer ons met net die beste. En Johan Fourie is die hoof wynmaker by KWV, ons nuwe wynborg. Baie welkom. Baie dankie. Julle was nou baie in die media die laaste tyd oor allerlei toekennings wat julle gekry het, onder andere die algehele wenner by die Veritas 2013 en dis nou al die derde agtereenvolgende jaar wat julle dit gekry het. Hoekom? Wat is die resep? Ja, dit is iets waaroor ons baie gelukkig is, soos jy sê, 3 jaar agtereenvolgend het dit na KWV toe gegaan. Dis 'n rekord vir die keller of die produsent om dit die meeste jaar agtereenvolgend te wen. Maar ons het ook 'n ander rekord gebreek in die proses deur om die meeste goud en dubbelgoue medaljes op die wynskou te vereer. Dit is Veritas is basies die amper soos die Oscars van die wynbedryf, so dis nogal vir ons 'n riem onder die hart. Sover die resep gaan, ek is seker, dit is altyd moeilik, almal soek daai antwoord. Ek dink by ons is dit 'n span, dis 'n wynspan, en as ek sê 'n wynspan is dit, praat ek van omtrent 71 produsente, 2 wingerdkundiges, 5 wynmakers, 23 kellerassistente, en nie een is belangriker as die ander en jy weet, elkeen het sy rol in die sukses. So ja, dit is, so ek sê, is ons geheim. Rodeberg, waar kry hy sy naam vandaan? Hoe het dit tot stand gekom? Ja, in die Parel is mos maar half in 'n vallei geleë en wat half reghoekig is met die son. So wat gebeur is, elke dag soos klokwerk, die son gaan onder aan die een kant, wat veroorsaak dat die berge aan die agterkant bloedrooi verkleur. En destyds toe Charles Niehaus, wat die vader van Rodeberg is, toe hy die versnit voltooi het en agteroor gesit het na die dag se werk en inspirasie gesoek het, seker maar vir die naam, het hy opgekyk na die berge en het die rooi gesig voor hom gehad en van daar die naam Rodeberg. Ja. Nou as ek reg onthou, het julle eintlik maar meerendeels het uitgevoer. Is dit nog so? Is dit in Suid-Afrika beskikbaar of en waar voer julle oral heen uit? Ja, dit was aanvanklik 'n uitvoerproduk en dit is vandag nog steeds Suid-Afrika se ikoon of vlaggenskap uitvoerwyn. Sedert 2004 het ons besluit om dit ook plaaslik beskikbaar te maak vir die Suid-Afrikaners. Mense kon dit kry, maar dit was redelik eksklusief. Jy moes iemand ken by KWV of iemand met 'n plaas of jy moes self 'n plaas gehad het. So ons het besluit, kom ons maak dit vir almal beskikbaar. Almal het 'n Rodeberg storie. Ons kry op 'n daaglikse basis mense wat vir ons skryf oor Rodeberg wat hulle gehad het toe hulle gegradueer het of toe hulle getrou het of met die eerste kind se geboorte. Dis ongelooflik die stories, maar Rodeberg was altyd daar. So nou kry mense kans om Suid-Afrikaners om Rodeberg vrylik beskikbaar te kry en om te koop. So dit is oral vandag beskikbaar en sover as wat uitvoere gaan, is ons grootste markte is maar Swede, Kanada, België, Duitsland. En ook Finland. So ja, dis in elke uithoek van die wêreld basies. Maar is dit nie dat as ek iets nie in die hande kan kry nie, of as ek dit moeilik in die hande kry, dan is dit nou eksklusief. So hoe gaan julle daai eksklusiwiteit behou? Nee, jy is heeltemal reg. En ons het mooi daaroor gedink toe ons die besluit geneem het om dit nou vrylik beskikbaar te maak. Wyn gaan oor deel, so ons moes dit doen en ons wil dit doen. Ons het vandag nog uit ons eksklusiewe een Rodeberg ledeklub wat enige iemand by kan aansluit. As julle is welkom om te kyk op rodeberg.com is al die inligting waar jy toegang kry tot die gebruik van die Rodeberg klubhuis en ook eksklusiewe wyne wat nie vrylik bekombaar is nie, daar te gaan koop. Ons het ook 'n wit en 'n rooi versnit wat ons uitvoer en dan ook ons vlaggenskap Rodeberg, die Dr. Charles Niehaus wat na die eerste wynmaker van Rodeberg vernoem is. Sulke tipe wyne wat nie vrylik beskikbaar is nie, kan jy nou weer daar bekom om die eksklusiwiteit nog steeds te behou. Nou, ons is bly, ons is deel van daai eksklusiewe groep. Ons is deel van die klub. So baie dankie dat julle hier by ons Ontbytsake borg. En hierdie is dan nou vir jou 'n geskenkie van ons ander borg, Willow Creek, wat nou ook weer aan boord is saam met Ontbytsake. Baie dankie dat jy by ons kom kuier het en ons sien uit om julle wyne te drink. Dankie.